kragte, nou wat jy vir asseblief die boan skryf baie groot, is jy skryf hierso, tog hè, graad 12, dit is graad 12 werk hierdie, dit is crucial. Nog 'n hoofstuk wat jy nie weggooi, en weer. Nog 'n hoofstuk wat jy nie weggooi of verbrand aan die einde van die jaar nie, jy nodig hierdie vir graad 12. Kyk, die hoofstuksnaam is intermolekulêre kragte. Die woord inter beteken tussen. Molekule beteken molekule, kragte beteken krag. So tussen molekules is daar kragte. So die vorige hoofstuk het ons na die atoom gekyk. Okay, of tussen atome en atoom. Ons het interatomiese kragte gedoen in die vorige hoofstuk. Okay? Ons het gekyk hoe lyk 'n een molekule. Nou gaan ons 'n molekule vat en dit vergelyk met 'n ander molekule. Okay, so die vorige hoofstuk was intramolekulêre kragte. Intra beteken binne, inter beteken tussen. Okay, so die vorige hoofstuk was intra. Ek gaan lief nou verduidelik. Ek sê as gevolg van verskeie faktore word elektrone nie eweredig in molekules versprei nie en wat daarna lei dat hierdie molekules positiewe en negatiewe pole het en ons het daarna gekyk, as jy kyk na verskillende elektronegativiteit, die vorm van die molekules, die verspreiding van elektrone. Hierdie molekules vorm dus dipole of word polêr genoem. Wat beteken die woord die? Beteken 2. So dipole beteken 2 pole. Negatiewe en 'n positiewe pool. So hierso sien jy 'n watermolekuule. Nou hier's iets baie groot fout met hierdie watermolekuule. Kan iemand dit sien? Wat is fout met daai watermolekuule? Sê weer? Ja, soos 'n suurstof is baie groter as 'n waterstofatoom. Okay, dit is die fout wat daar is. So suurstof moet baie groter wees as die waterstofatome, maar dit is nou nie die einde van die wêreld nie. Suurstof weet ons elektronegativiteit is 3, waterstofsinne is 2.1, 2.1. So in hierdie binding tussen hulle trek suurstof die elektrone sterker na hom toe aan en suurstof het dan nog daar 2 alleenpaar elektrone ook, wat maak dat hy gedeeltelik negatief word en die 2 waterstowwe word gedeeltelik positief. Okay, dit is letterlik die hele vorige hoofstuk. So in hierdie molekule is dit 'n nie-simmetriese molekule. Alhoewel jy 'n lyn hierso kan trek en sê juffrou maar hulle lyk simmetries, dis nie waar dit gaan nie. In die hele buitekant van die molekule kan jy letterlik jouself gaan oriënteer sodat jy 'n positiewe kant sien en jy sien 'n negatiewe kant. So dis asimmetries soos 'n polêre molekule. So die 'n molekule het 'n negatiewe en 'n positiewe kant. Dit veroorsaak dat aangrensende molekules, so as ek nog 'n watermolekule het, mekaar elektrostaties aantrek. Elektrostaties, so aangrensende molekules elektrostaties aantrek. Wat beteken elektrostaties? Positief en negatief trek mekaar aan. Daar's ladings, positief en negatiewe ladings. Hierdie aantrekkingskrag word intermolekulêre kragte genoem. IMK. Nou, jy moet die woord uitskryf in die eksamen. Intermolekulêre krag. Moet jy gaan uitskryf. Okay? Of hulle het nog 'n naam, van der Waals kragte. Maar van der Waals kragte is ook hy is soos 'n sytakkie van intermolekulêre kragte. Hoekom lag jy? Want ek het gister soos hierdie les gekyk op kyk nie. Regtig? Wie het dit aangebied? Ek weet nie seker. Het jy dit toevallig gekyk of het jy beplan om dit te kyk? Nee, ek het net daar gesit en toe kyk ek fisies en toe was dit hier. Ek is baie impressed met jou. So eintlik kan jy net die les verder aangee, nee? Okay, goed. So as jy vandag vra en jy vas mag jy net vir Heinrich vra om jou te help. Hy hoor nie eers nie. Okay. So intermolekulêre kragte of van der Waals kragte, maar van der Waals kragte is nie kom ons sê in MW se woorde. Juffrou Marx is altyd kwaai. Maar as alle kwaai mense Juffrou Marx? Nee. Okay, so dit van der Waals kragte is altyd intermolekulêre kragte, maar intermolekulêre kragte is nie altyd van der Waals kragte nie. Okay, so dit gaan nie both ways nie. Maar ons gaan nog daaroor ingaan. En hierdie kragte beïnvloed kookpunte van vloeistowwe en smeltpunte van vaste stowwe.
Okay, so hy beïnvloed klomp dinge en ons gaan die hele tyd daarna gaan kyk. En hoe sterker die kragte is, hoe hoër is die smelt in die kookpunte van 'n stof. Okay, en nou baie belangrik, ons gaan kyk dat na die kragte tussen molekules. So as jy die woord in molekules gaan gebruik, so gaan dit verkeerd gemerk word. Tussen. Okay, die 4 kragte waarna ons gaan kyk, is Londenkragte. Hulle word ook genoem geïndiseerde dipoolkragte. Wat beteken die woord geïndiseer, Pieter? As jy nie vandag gaan fokus nie, gaan ek jou in 'n geïndiseerde koma sit. Gedwonge koma, geforseer. So geïndiseerde dipole of Londenkragte, dan kry ons dipoolkragte, waterstofbindings en ioondipoolkragte. En dan sê ek vir jou hierso, ioondipoolkragte is nie van der Waals kragte nie. So al hierdie goeders, daai 3 goeders is van der Waals kragte. En hier is nie van der Waals kragte nie, maar dit is almal intermolekulêr. Okay. Goed. Ja. Geïndiseerde dipoolkragte. Okay, so hierdie is van der Waals kragte. Nou, dames en here, hierdie hoofstuk het in die afgelope 10 jaar redelik baie verander. So as jy dalk ou handboeke het met ou vraestelle of vraestelle voor 2014 of 'n juffrou wat ekstra klas of 'n meneer wat ekstra klas gee wat nie heeltemal up to date is nie, kan hulle dit dalk bietjie anders verduidelik. As dit anders verduidelik, asseblief kom vra my net, want ek beloof jou ek weet die mees up to date want ek het gaan vra daaroor. Okay, en ek het hierdie is die vraag wat ek altyd gemerk het in matriek, toe ek vraestelle gemerk het. Okay, so as ek sê ek weet waarvan ek praat, bedoel ek dit reg. Okay, so as hulle aan die juffrou vir jou sê maar waterstofbindings is eintlik dipoolkragte, dit is nie. Dis 'n tipe dipoolkrag maar uit sy eie afdeling. Hy is iets op sy. Okay? Dan ook wat ek nou sê, ou handboeke praat van geïndiseerde dipoolkragte, maar jy kan praat van Londenkragte, dis fyn en aanvaar dit. En dan is daar nog klomp verskillende ander kragte pre-2014, maar julle gaan net van hierdie 4. Okay, so as hulle van kragte praat vir jou soos Grieks lyk, dan weet jy hoef dit nie te nie. Okay, so kom ons kyk hier weer na die watermolekuule. Ons weet suurstof is negatief en waterstof is positief. Okay, so dis nou 2 molekules. Hier is 1 molekuule, daar is die ander molekuule. En hulle kom na mekaar toe, hoekom? Want positief en negatief trek mekaar aan. So as jy 'n negatiewe ding uittrek wat positief aan, so 'n positiewe ding uittrek wat negatief aan, hulle kom na mekaar toe. Maar hulle word nie 'n nuwe ding nie. Okay, dis net 'n krag soos in 'n magneet. Magneet bring hulle by mekaar, het jy magically 'n nuwe magneet. Nie net 2 magnete wat aangetrek is tot mekaar. Okay? Of soos 'n vrou en man aangetrokke tot mekaar. Is ons 'n nuwe mens? Het ons gemerge en avatar geword? Nee. Is ons gebind aan mekaar, vasgeplak aan mekaar? Nee. Okay, daar is so 'n intermolekulêre krag, nie 'n binding nie. Dis nie orbitale wat oorvleuel nie. Dis net 2 magnete wat aangetrek is tot mekaar, maar hulle kan baie maklik weer weggaan. Okay? Maar hier verteenwoordig 'n binding. Orbitale wat oorvleuel het, elektrone wat gedeel word, nuwe orbitale wat gevorm word, daai is 'n binding. Okay? So hier sê ek vir jou, hierdie is intermolekulêre kragte, nou ignoreer waterstofbinding eers. Hierdie is 'n intermolekulêre krag en daar is 'n intramolekulêre krag. Ons praat nie baie van dit, ons praat van 'n kovalente binding. Okay. As jy met my verskil wat ek ken, wat ek nog eens wil sê, is 'n binding supersterk. Nodig baie energie om dit te breek. 'n krag nie so sterk. So as jy hulle twee met mekaar moet vergelyk, is 'n binding baie sterker as 'n krag. Okay. Goed. Dan op die volgende bladsy sien jy het ek nou hierdie hele tabel. Juffrou, moet ek hierdie tabel ken? Glad nie. Jy moet net hom kan interpreteer. Okay, so kom ons zoom gou in. Wat in hierdie wêreld het juffrou hierso vir ons? Hierso sien jy
hier 'n molekuule. Hier is die molêre massa. Hier SP staan vir smeltpunt, kookpunt en dan begin ons weer met molekuule. So ek dink dis 4, 6 verskillende tabelle eintlik bymekaar gesit. Okay. Nou kom ons kyk na hierdie eerste groep. Die eerste groep is edelgas. Okay? So daar is julle nie aan elke groep daar's hulle almal. Jy kan sien ek het hulle vir jou in die groep, sodat jy afgaan in die groep neergeskryf. Jy kan sien hulle massa word al hoe meer. En dan as ons kyk na hulle smelt en kookpunt, dan sien ons soos wat ons laer afgaan in die tabel, soos wat hulle massa meer word hulle smelt en kookpunt al hoe hoër. Kan jy dit sien? Ja, dan minus vooraan beteken is bly koud, né? En dan so dit gaan al hoe hoër, al hoe hoër, al hoe hoër. 71 baie groot, minus 71 baie groter as minus 20. Okay. Goed. Nou is die vraag eintlik hoekom? Hoekom soos wat ons molekules al hoe groter word, raak die smeltpunt en kookpunt al hoe hoër? Dis waar die hele oor gaan. Ja, Heinrich. Ja. Hier het 'n hele video daaroor gekyk. In Afrikaans. Ja, maar ek kan maar doen. Ek het net goed gesê oor die IMK en goeders van die. Alrighty. Ek bly voel so nou 'n les vir my nie. Wat is dit? Moenie antwoord nie. Okay, goed. So, waaroor hierdie gaan is oor die grootte van die molekule. Oor die tipe krag van die molekule. Okay, so heel eers gaan ons kyk watter soort intermolekulêre kragte nie. Eers gaan ons kyk, is 'n molekuul polêr of nie polêr? Nou, edelgasse is 'n bietjie moeilik om te sien, maar want hy is altyd op sy eie, hy bind met absoluut niks, want hy wil met absoluut niks bind, want hy is perfek. Okay, maar sê nou maar hy sou nou met iets anders toe nader. Okay, gaan daar 'n uitreiling van elektrone plaasvind? Glad nie. So as hierdie 'n neutraal is, dan is hierdie 'n neutraal. Okay? Maar kom, ja, wag, ons som net effe eers laat. So is dit 'n simmetriese molekuule of asimmetriese molekuule? Simmetriese. So polêr, dipolêr. Dipolêr. Okay. Nou dipolêre molekules het Londonkrag. Okay, ons gaan nog daarby kom. So hulle het Londonkragte. En ons sien hierso maar die kragte moet sterker word hoe groter die molekules word. Sien julle dit? Okay, want dit raak al hoe moeiliker om hul kragte te breek en nodig al hoe meer hitte om hul kragte te breek of te oorkom. Okay. So dit is al wat jy vir my op hierdie stadium van die geveg moet sien. Dan kom ons kyk na die volgende groep. Ons sien na die halogene syn. Fluor, kloor, brom, jodium, onthou hulle is almal diatomiese molekules. Soos wat hulle groter word hulle massa, so neem hulle kook en smeltpunte toe. Okay, hierso is koolstof halides. Koolstof halide. Kom ons ontleed gou daai naam. Koolstof sien jy? Halide, halide klink soos 'n halogeen. Halide, halogen. Sien julle is gebind met halogene? Watter vorm gaan hulle almal hê? As hulle nee. Watter vorm? Soos lineair, piramidaal, trigonaal, planêr. Ek wil nou nie noem hulle ene nie. Tetrahedries, tetrahedries of hydraal. Hulle is tetrahedries want hulle lyk mos nou so. Simmetries. Polêr, nie polêr. Nie polêr. Okay, ek halogene het ek gelos, so ek wil hulle okay. Watter vorm gaan hierdie halogene hê? Hulle gaan wees lineair want hulle gaan so lyk. So dis lineair. Simmetries, nie simmetries. Simmetries, dit wil sê nie polêr, skryf hardo. Kijk, kan ik daar van onder toe?
Goed. Oh my goodness. Jy en Dian of net jy? Gaan nie wel af in die sloot. Okay, volgende ene is koolwaterstowwe. Jy hoor van my koolwaterstowwe. Koolstof, waterstof. Sien julle? Koolstof met waterstowwe. Nou jy het 'n hele graad 12 hoofstuk letterlik net oor koolwaterstowwe. Wat ons oor praat vir die hele eerste kwartaal. Okay? So jy wil lekker inzoom nie, want jy weet dit gaan vir jou kom. So jy kan sien, elke keer sit jy nog 'n koolstof by, nog koolstof by. Jy sit elke keer, hier is 'n fout. Jy sit elke keer, nee, daar is 'n 6, nee. Sit jy 2 koolstof by, koolstof by. Nou hoe daai goeders lyk, ek dink ek sien aan die onderkant van die bladsy. Kan ek maar weggaan al, julle? Okay, so hoe hierdie goeders lyk is so. Of so. Okay, so 'n lang koolstofketting, so strippietjies en 'n waterstof daaroor. Okay, so hierso gaan ek nie vir jou nou sê dis lineêr of tetraedries of wat ook al nie, want hulle eintlik gaan hulle tegnies so zigzag, so ons gaan nie daaraan te veel gaan nie. Ons gaan nie 'n vorm doen nie, maar kan jy sien hulle is simmetries? Net waterstof is so oral oorkant, ja? Is dit nie die verbindings wat so goed soos oor die Ja. So hierdie goeders is simmetries, so hulle is nie polêr. Kyk. Dan as ons hier regs gaan, sal jy sien ek het net vir jou gesê groep 4 en dan groep 5, groep 6, groep 7 en dis elke keer hoe dit met waterstowwe verbind is. Jy kan sien hierso is hy met waterstowwe verbind, groep 4, dan sien jy hy is met waterstowwe verbind en hy. Okay, kom ons kyk gaan na die boonste ene hierso. Kan jy sien watter vorm het hierdie? Weer tetraedries, né? So dit is tetraedries. Oei, jene tog. Daar is baie lelik gesê. Tetraedries, so dit beteken dit is simmetries, wat beteken dit is nie polêr, die molekule. Okay, kom ons kyk gou of hy ook die tendens volg. Ons sien soos wat hy sy massa meer word, en soos wat hy groter word, so gaan ons op en ons aan op. Sjoe, so dit is soos wat ons dink. Kom ons kyk vir die volgende, groep 5. Halides, watter vorm gaan hulle hê? Kyk gou daarna ammoniak. O, jene tog. Wat is die vorm met hy? Piramidaal. Simmetries, asymmetries? Asymmetries, polêr, nie polêr? Polêr. Kyk, nou kom ons check gou daar. Soos wat sy massa meer word, neem sy smeltingpunt toe. Stel, wie het gesê ja nee? Kyk, verduidelik. Ja, dan die eerste een is minus 78 maar die tweede een wat die massa hoor is minus 134 graden. Okay, so daar Maar is dan jy sak hy weer. En dan sak hy, so as ons hom delete, ignoreer, dan vorm dit die patroontjie wat. Maar daai ene is 'n uitskieter. Hy's 'n stouter, hy's 'n karnalie. So ek wil hê jy moet hom highlight. Daai ene moet ons sê, pas op. Ietsie anders, jy kan sien ek het hom ook sens gedruk vir jou, aspress. Okay, dan kyk ons gou na die volgende groep. Groep 6. Dan die eerste een, ons kyk gou na sy vorm, wat is sy vorm? Nou weer. Wat is daai? Hoekig. Simmetries, asymmetries. Asymmetries, polêr, nie polêr. Polêr. Kyk. Volg hy die tendens? Weereens, as jy die eerste ene ignoreer, dan volg hy die tendens. Maar as jy die eerste nie ignoreer, dan volg hy nie die tendens. So weereens
is daar eers 'n ysskieter wat ons patroon en ons storie en ons rympies en ons reëls nie nakom nie, volg nie. Ekskuus tog. En dan die laaste groep daar, ja, groep 7 Alides. Wat is 'n vorm met hulle? Lineair. Simmetries, asimmetries. Asimmetries, want dit is nie 'n gelyke verdeling nie, die een is positief, die ander is negatief. So dit beteken hy is polêr en presies dieselfde as die vorige is. Jy kan sien soos wat die massa toeneem, daar neem hy toe, maar daai ene is 'n ysskieter wat nie sy plek ken nie. Hy is ook 'n stouter. Okay, so soos ek jou gesê het, dit is waaroor hierdie hele hoofstuk gaan, is jy gaan grafieke kry of tabelle kry en dan gaan ons kyk, volg dit 'n patroon, volg dit nie patroon nie, wat is die reël van die patroon en wat is die reël van die uitskieter, hoekom skiet hy uit en hoekom is daar 'n patroon, dit is waaroor hierdie hoofstuk gaan. Okay, so die eerste tipe intermolekulêre krag wat ons gaan ondersoek is Londonkragte. Londonkragte. Okay. So dit sê vir jou, dit is die kragte tussen nie-polêre molekules. Okay, so ek gaan lees en dan gaan ek verduidelik. Ek sê, dit word ook tydelike dipole of geïndiseerde dipole genoem. Tydelike dipole word gevorm as gevolg van 'n onewe verspreiding van elektrone in atome of molekules vir 'n baie kort tydperk. So daar sien jy ek vir jou nou 'n speel atoom geteken. Nou, kort dink plek op hierdie borde. Maar ek sal my hier so teken. Ek het vir julle al gesê, wanneer jy 'n molekuule het, nê, die atoom, dan het jy nou elektrone wat in die s-orbitaal beweeg, in die p-orbitale beweeg en dan in die d-orbitale beweeg. Okay, so dit is letterlik die elektrone. Dit is 'n swerm elektrone. Okay, as jy sou sien deur 'n kamera as 'n video, dan sal jy nie kan sê daar sê elektron nie, want hulle beweeg so vinnig. Okay, so hierdie elektron beweeg so om. So vir 'n sekere tydperk is die elektrone sê nou maar albei aan hierdie kant. Wat beteken vir daai split sekonde is hierdie kant negatief en hierdie kant positief. Sien julle dit? Okay. So nou het jy hier 'n atoom. Okay, is 10 in 'n gas wat hier beweeg, sy elektrone beweeg rondom hom en as hy nou per ongeluk hier so naby aan hierdie ene kom, kan dit wees vir 'n split sekonde is al sy elektrone vir 'n oomblik aan hierdie kant. Wat gaan dit maak met hierdie atoom se elektrone? Afstoot. So as hierdie is almal hierdie kant is, dan gaan hierdie afgestoot word soontoe. So dan beteken dit hy het 'n positiewe kant en 'n negatiewe kant. En hierdie een het 'n negatiewe kant en 'n positiewe kant, wat 'n positiewe en negatief. Trek mekaar aan. So vir 'n oomblik word hulle aangetrek by mekaar. Maar die elektrone gaan nie so nie. Hulle is nog steeds besig om te beweeg. So vir 'n oomblik is daar 'n aangetrokkenheid, maar die elektrone het nog steeds momentum, so hy hou aan beweeg. En as hy aanhou beweeg, dan is daar aangetrokkenheid weer weg van mekaar. So daar is vir 'n split sekonde wat die elektrone hier collect is of by mekaar is en wat hom negatief maak. Wat maak hy dat hy sy elektrone afstoot, wat maak dat hy positief en negatief is. En vir 'n klein sekonde het jy twee pole en hulle trek mekaar aan. Okay, dis hoekom dit 'n tydelike dipool of 'n geïndiseerde, geforseerde dipool genoem word, want hy is maar dit is tydelik, dit is baie klein, dit is 'n baie swak aantrekkingskrag. So daai krag daar tussen hulle word genoem 'n Londonkrag of 'n tydelike dipoolkrag of 'n geïndiseerde dipool. Hoeveel is die swakste krag? Swakste krag. Okay. So ek sê vir julle, dis 'n baie swak elektrostatiese krag tussen tydelike dipole en hoe groter die atoomgetalle is, hoe groter is die krag. Ek gaan nou daarby aangaan. So het julle gehighlight hierso. Ek probeer hulle nou voor te berei vir die lewe eendag. Onthou, en moet nou net nie aangaan nie. Ek weet nie of ek hier is as
'n volgende hoof aangestel word nie of volgende jaar of enigiets nie. So ek is nie onder die indruk dat ek onvervangbaar is nie. So en nie almal, as jy vir jou tel jou highlighter op en nou highlight jy hier tydelike die pool het in die regte plek gehighlight tydelike. Soos wat ek praat met jy sien waarop ek fokus. Wat het ek nou al 2 keer herhaal? Highlight ek die woord. Ja? Welkom in graad 11. Okay. Goed, so hulle tydelike dipool vorm van 'n onewe verspreiding van elektrone tussen molekules. So hierso sien jy het jy 'n negatiewe kant en 'n positiewe kant. Jy sien jy het 'n positiewe kant en 'n negatiewe kant en daar tussen hulle is 'n aantrekkingskrag en juffrou het vir my gesê daai is die Londen aantrekkingskrag. Juffrou het gesê dis 'n baie swak krag, elektrostatiese krag. Wat beteken elektrostaties? Beteken tussen positief en negatief. En dan sê ek net daar hoe groter die atoom of getal is of groter die molekule is, hoe sterker is hierdie dipool wat vorm. Okay? En kom ons imagine dit gou vinnig. Hier kom ons vat helium. Hier kom helium aan. Helium het hoeveel elektrone? 2. Hoeveel protone? 2. 2 elektrone gaan nie om. So hy kom nader aan die ander een en sy elektrone is albei aan hierdie kant. Dan sit 2 elektrone wat ander goeders moet afstoot. Okay? Dis nie 'n groot afstotingskrag nie want 2 elektrone. Maar vergelyk gou helium met krypton byvoorbeeld. Krypton het 36 elektrone. Hy's in periode 4. Boem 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 boem. Huge. Hier in sy buitenste orbitaal, dit is daar 18 elektrone wat omgaan. 18 elektrone is toevallig vir 'n splitsekonde al aan hierdie kant. Huge afstotingskrag. Okay? So groter die molekule is, hoe meer elektronverspreiding kan daar wees, hoe groter kan die aantrekkings- en afstotingskrag tussen molekules. Okay, so hoe groter die molekules is, hoe groter is hierdie tydelike dipool wat vorm en hoe sterker is die krag. Yes? Okay. Die soort van van der Waals-krag bestaan tussen simmetriese molekules, waar die elektrone eintlik perfek versprei is en reg oral is, soos edelgasse, diatomiese molekules en ander nipolêre molekules. Kom ons dink gou, wat het ons gister gesê is nipolêre molekules? Ons het gesê as hulle tetrahedries is. Ons het gesê sekere lineêr is. Maar net as hulle soos presies dieselfde is aan albei kante. Ons het gesê as hulle trigonaal planêr is. Juffrou, wat is dit nou? Is dit dat? Daai verskillende vorms. Ja, maar Hulle is simmetries. Hulle is simmetries. Trigonaal planêr. Daar oktahedries. Ons het gehad was dit die trigonaal bipyramidaal. Nee, julle is nou soos wat? Bipyramidaal. Was ook nog enige wees? Lineair. Trigonaal planêr, oktahedries. Trigonaal bipyramidaal. Ek dink dis hulle. Kan jy nou nog een dinkie? Trigonaal planêr is net 3 goeders in dieselfde vlak. Trigonaal bipyramidaal beteken ons 3 goed hier en dan 1 op en 1 af. Nee? Ek dink dis hulle. Anyway, so dit is waar jy almal simmetriese molekules het wat Londenkragte het en is eweredig versprei as hulle nie naby is anders kom nie. Okay. En dit is 'n nie permanente ding nie. So jy kan sien dit vir helium verduidelik wat daar sit vinnig elektrostatiese krag omdat hier is en ons weet om hulle weg te skei en dan 'n bietjie aantrekkingskrag daar en so daai dieselfde prent aan hierdie kant, ek sien hier soos gedeeltelik waar die ander kant moet wees. Maar jy kan sien dit sê wys ek jou negatief, daar's elektrone kan jy sien. Ek kan dit baie goed sien by my, maar ek weet nie of jy dit goed kan sien aan hierdie kant nie, maar daar's 'n verskil in kleure. Jy sien. So dit wys die elektrone. Hier is die elektrone aan hierdie kant, so dit word negatief aan hierdie kant, positief aan hierdie kant.
Hier sien julle daai D wat staan vir delta, klein letter D vir delta, wat beteken net die verskil. Was 'n verskil wat is negatief en die verskil is positief. Okay. Goed. Dan ekskuus nee, dan wil ek net gou eers terug gaan na hierdie bladsy weer. So ons het gesê as iets simmetries is en nie polêr is nie, dan het dit Londen-kragte. So watter van hierdie in hierdie tabel gaan almal Londen-kragte hê? Die edelgasse. Okay, so hierso gaan ons nou gaan skryf Londen-kragte. Die halogene, hoekom? Want hulle is lineêr en simmetries, so hulle het Londen-kragte. Die koolstofhalides het ons gesê simmetries, Londen. Die koolwaterstof het Londen-kragte. En dan gaan ek net gou daar deurbo by hierdie tetrahedries het Londen-kragte. Okay. So as hy simmetries is, nie polêr is nie, dan het hy Londen-kragte. Okay. Nou die volgende krag waarna ons gaan kyk is dipoolkragte. Okay. So wat beteken die? 2. So 'n molekuule wat 2 pole het met 'n molekuule wat 2 pole het. Sien jy nog? 'n polêre molekuule met 'n ander polêre molekuule. Okay. Hierdie is ook redelike swak elektrostatiese kragte. Nie super swak nie, die vorige een het ek gesê baie swak. Hier sê ek net swak. Swak elektrostatiese kragte tussen die pole. Die pole vorm polêre kovalente molekules wanneer die verskillende elektronegativiteit, as ons gesê daar is 2.1, né? 9.7 nie 2.1. is en die molekule nie simmetries is nie en jy effens 'n negatiewe en 'n positiewe pool kry. So kom ons kyk gou na die voorbeeld wat ek hier vir jou wys. Hierso sien jy is waterstofkloried of soutsuur. Chloor se elektronegativiteit is 3, waterstof se is 2.1. So die verskil in die elektronegativiteit is 0.9. Wat beteken chloor trek hom sterker aan en dis 'n lineêre molekuule wat beteken net hulle twee is daar. Hy super negatief, hy super positief, polêre molekuule. Met 'n ander polêre molekuule en die negatief en die positief trek mekaar aan. So daai krag tussen hulle daar is 'n dipoolkrag. Rocket science? Okay. Nou gaan ons na het julle gehighlight soos wat ek gepraat het, dipoolkrag, dipoolkrag, nie simmetries is nie. So. Okay. Nou gaan ons na waterstofverbindings toe. En hy is 'n spesiale binding. Dit is baie mense beskryf dit as 'n dipoolkrag want dit is van polêre molekules, maar dit is 'n baie sterk, baie spesiale polêre molekuule. Okay, nou kom in graad 12, dan gaan jy meer waterstofbindings kry. Maar in graad 11 het jy dit net by 3 molekules. Die 3 molekules waar jy dit het, is by, wat is hierdie ou se naam nou weer? Ammoniak, water en waterstoffluoried. Hulle 3 is die 3 wat waterstofbindings het in graad 11, as ek sê in graad 12 is dit anders. Hoekom? Kom ons check net gou vinnig. Hierdie 3 lyk vir my bekend. Ek voel ons het al in hierdie les gesien eers. Kyk gou mooi. Ammoniak, water, waterstoffluoried. Ammoniak, water, waterstoffluoried. Okay, so hulle het baie spesiale bindings of kragte. Okay, ek gaan lees en dan gaan ek verduidelik. Dis 'n baie sterk baie sterk intermolekulêre krag tussen permanente dipole. So altyd dipole van daai 3 molekules. Hoekom daai 3 molekules? Want waterstof is gebind aan 'n klein sterk elektronegatiewe atoom. Okay, nou wil ek vir 'n oomblik stop. Daar sien die 3 op die periodieke tabel. NOF. Hier is dit. NOF. So as waterstof gebind is aan stikstof of waterstof is gebind aan stikstof of waterstof is gebind aan chloor,
dan kry jy 'n waterstofbinding. As daai molekule naby ander molekule kom. Maar hoekom? 1, hulle is klein. As jy kyk, hulle is in periode 2, wat beteken hulle het nie baie orbitale met dinge nie. 2, hulle is sterk elektronegatief. Wat beteken as waterstof naby een van hulle kom? Hoeveel elektrone het waterstof? 1. Dan is hulle soos, thank you very much, myne. Okay, weet jy nog steeds naby bly, ons deel nog steeds, maar daai elektron waterstof sien onder. So waterstof word super positief en daai word super negatief. So jy het nie net 'n dipool nie, jy het 'n sterk dipool, 'n groot magneet. Okay, maar hoe kom die kloor nie? Want as jy kyk na die elektronegativiteit, hier is 4, dan is 3.5. Niemand kan kalkuleer nie. Maar stikstof is 3 en kloor is ook 3. So met kloor nie op deel wees van hierdie prent nie. Kloor is in periode 3. Kloor het verskriklik baie orbitale. So hy is te groot. Ja, hy wil daai elektron sterk aantrek, maar hy kan dit nie so sterk aantrek so stikstof nie, want sy kern word beskerm met te veel elektrone rondom. Okay, so hy is te groot. So waterstof met hulle 3, dan kry jy 'n waterstofbinding. So hierso verduidelik ek vir jou verder. Ek sê aangesien daar baie min ander elektrone is wat die kern kan afskerm, die positiwiteit kan wegvat, trek hulle kern die kovalent gebinde elektronpaar so sterk aan, so hulle deel mos elektrone, was nie evenredig gedeling nie, so sterk aan dat die waterstofatoom as 'n kaal atoom agterbly, sê hy's naked. En dan vorm dit 'n baie sterk atoom. Soos regtig 'n naked proton is van of 'n bare proton. Hierdie baie polêre molekules trek aan grensende polêre molekules met 'n sterk krag aan. Okay, so hierdie is soos jou secret weapon stof as jy sterk stof soek. Okay, so hierso sien jy nou hieronder het ek vir jou hulle 3 geteken of gewys prentjies gekry. Wat jy nou sien, daar is die waterstofbinding. So hierso tussen watermolekuule positief, negatief trek mekaar aan. Positief, negatief trek mekaar aan. Ek wag vir 'n vraag om te kom. Ek wil nog vra terwyl ek wag vir 'n vraag. Ja. Ons waterstof so klein. Hy is nog Wil hy nie groter wees nie? nee, hy is te klein. Dan wil ek nog kleiner wees staan. Nee. Wat ek nou sê. Okay, so moet onthou, daar is kovalente bindings en hierso is nou die intermolekulêre krag, die waterstofbinding tussen hulle. Okay, so dis nie, as ek sê waterstofbinding, is dit nie waterstof wat gebind is aan hom nie. Sy naam is net waterstofbinding, maar dis waterstof gebind aan iets anders, wat maak dat hy 'n sterk dipool het, wat maak dat hy sterk magneties dat ander sterk aantrek. Okay, so hier is 'n soort intermolekulêre krag. Ek sien julle nog nie die vraag wat ek hier moet staan. Juffrou, hoekom is sy naam waterstofbinding? Anders met waterstof. Maar dis 'n intermolekulêre krag. Sy naam is waterstofbinding. So is dit soos 'n kovalente binding dat daar binding vorm orbitale oorvleuel? Nee. Daar aantrekkingskrag is net so groot. So dit is soos hulle Pieter. Ek en Pieter love it for side. Die aangetrokkenheid is net so groot dat ons is so in mekaar se besig. Dat dit lyk asof ons een vlees geword het. Okay, so dit is die aantrekkingskrag, is jy reg? Ja, so. Okay, daai aantrekkingskrag is so sterk dat jy moet regtig inzoom om te sien, is hulle nie gebind aan mekaar nie? Is daar geplak aan mekaar of is hulle los van mekaar? Okay, dis hoekom dit waterstofbinding genoem word, want die krag is so sterk dat dit lyk asof dit 'n binding is, maar dit is nie. Okay. Goed, het julle gehoor wat soos wat ek gepraat het? Okay, ek het jou gesê, dis baie sterk en daai molekules, dis waterstof gebind aan 'n klein sterk elektronegatiewe aktiewe atoom. Ek het gesê daar's min ander elektrone wat kern afskerm. Hey, sst. Dis kovalent waterstofatoom kaal. Okay. Goed, so ek wil teruggaan na die vorige bladsy. So as ons hier is, dan het ons nog gesien, ek gaan net gou inzoom in hierdie ene. Dan het ons gesien reg. Sê
En maar in hierdie groep is hulle almal polêre molekules. So dis nie London-kragte nie. So dis of dipool kragte, maar dit is 'n polêre molekuule. So of dipool of waterstofbindings. Maar waterstofbindings dan praat ek net by 3 molekules. Okay? En jy weet, jy gaan leer ammonia is een van hulle. So hierdie ene het waterstofbindings en hierdie almal het dipool kragte. Okay. So ek gaan hom nou net baie lelik afkort. So hierdie ene is waterstofbinding en daai almal is dipool kragte. Dieselfde met groep 6. Hierdie ene is 'n waterstofbinding en daai 3 is dipool kragte. Zoom. Hierdie is waterstofbinding en daai is dipool kragte. Henk? Hoe het ek nou weer gaan bepaal? Hulle is dipool kragte? Hulle is asimetries. Ek het hulle loosstruktuur gaan teken. Ek het gaan kyk is hulle wat is hulle vorm? Is hulle asimetries of nie? Is hulle polêr? As dit polêr is, dan sê ek jouself die opsies is of dipool kragte of waterstofbindings. En waterstofbindings het jy net by daai 3 wat jy gaan leer uit jou kop. Die ander is almal dipool. Yes? Okay. Goed. Nou, omdat waterstofbindings en waterstofbindings het, is dit is die rede hoekom ys op water dryf. Dit is die rede hoekom jy bestaan en nie tans 'n vloeistof is of eintlik al verlaag het. Okay, goed, so ons gaan lees. Dit sê by hoë temperature beweeg molekules vinnig. En as dit so vinnig beweeg, dan kan hulle nie eintlik naby genoeg kom om waterstofbindings te vorm. So as 'n bietjie van 'n aantrekkingskrag en dan gaan hulle weg mekaar. 'n bietjie aantrekkingskrag en weg mekaar af. Okay? So as hulle so vinnig beweeg, dan is water in die waterdampfase. Dan is water 'n gas. Wat die temperatuur en die beweging van die molekules verminder word, nou word kouer, vorm waterstofbindings wat gedurig gevorm en gebreek kan word. So hulle kom naby mekaar en dan vorm dit 'n waterstofbinding of die kragte kom na mekaar toe. Maar as gevolg van momentum, dus is om te beweeg, kom dit hallo en dan gaan hulle en dan beweeg hulle en dan gaan hulle. Dit veroorsaak ketting van molekules en dis 'n vloeistoffase. En wanneer die temperatuur verder verminder, nog kouer word en die molekules te naby aan mekaar kom, dan speel intermolekulêre kragte 'n rol en dan vorm daai waterstofbindings. En water spesifiek maak hy 6-hoekige ringe. Ek gaan dit wys. Die 6-hoekige yskristalle het gapings in wat veroorsaak dat by 0 grade Celsius dit 'n laer digtheid het as water. Okay, en dan laer verder ingaan en wanneer hy smelt, breek die ringe en dan water 'n se digtheid die hoogste by 'n maksimum van 4 grade Celsius. So, alles wat ek nou verduidelik het is in hierdie prentjie. As hulle vinnig beweeg, dis baie warm, baie kineties en dan is daar nie genoeg tyd vir hulle om naby aan mekaar te kom om daar krag te voel. Maar as dit 'n bietjie kouer word, dan kom hulle by mekaar, dan sal 'n krag wat gevorm word, maar as ons sê spesifiek om te beweeg, dan breek dit weer, dan vorm die kragte, dan breek dit weer, dan vorm die kragte. So dis hoekom watermolekules so sê hulle gly oor mekaar, maar die kragte vorm en dan gaan dit weer en dan vorm en dan gaan dit weer. As gevolg van momentum. Maar as dit so koud is, dan kom hulle naby aan mekaar en dan vorm dit hierdie 6-hoekige kristal of yskristalle. En hoekom 6-hoekig? Omdat water daai hoekige vorm het. Wat maak dat hy mos water lyk mos so, soos positief, negatief en dan sê hier weer positief, negatief. En dan vorm dit hierdie gapings tussenin. So as jy al 'n waterbottel gevat het, vol water gemaak het en in die vrieskas gesit het, wat gebeur? Boep boep, hy sit so uit, jy moet altyd 'n bietjie plek los. Hoekom? Want wanneer water vries, dan sit hy sit uit as gevolg van die gapings binne-in wat vorm.
Okay, dis hoekom baie keer breek ook as jy glas breek in die vrieskas. Okay, so jy kan sien nou, ek het ook nie super baie gehighlight terwyl ek gepraat het nie. Jy hoef nie die sinne uit jou kop uit te ken. Jy moet net weet weer eens dat by hoë temperature beweeg deeltjies vinnig en dan gaan waterstofbindings nie eintlik vorm nie. Dit waar staan verhoed? Hulle beweeg te vinnig om te vorm. En dan het jy gas. So as die temperatuur verminder of die deeltjies beweeg minder, dan vorm hierdie dit en dit breek en dit vorm en dit breek en dit vorm en dit veroorsaak 'n ketting van molekules en dan het jy die liquid fase. En wanneer jy die temperatuur nog kouer maak, dan vorm dit seshoekige ringe by die vaste stoffase. Okay. Goed. Dan is ons by die laaste soort intermolekulêre krag, die ion-dipoolkrag. Okay, nou Charles, wat in die wêreld is 'n ion? Juffrou, dit Sê jy? is nie die laaste Nee, dit is nou valens. nee. Dit is mag net vir Hendrik vra in die periode. Jy het nie geluister nie, maar ek het dit gesê, dit was meer reël. Hendrik, wat is 'n ion? Is dit nie as jy elektronegativiteit soos power? Nee. Nee. Ook vir enige iemand anders? Ja. Nie as 'n atoom elektron wegkry of Yes, dus as hy 'n positiewe of 'n negatiewe ding het. So as jy 'n positiewe of 'n negatiewe ding het by 'n dipool, dan het jy ion-dipoolkragte. En dit is spesifiek as jy 'n sout vat en jy los hom op 'n water en toe gelei. Regtig? Nou sien die kinders dan nog. Julle sê Beloof ek klop. niemand loop daar nie, almal sit nog. Hey, Ek wou klop net wat. Ek wou beloof ek klop. Dis ek het my oor gehaal. die laaste was 'n klok wat gelei het. Nee, dat was twee klop. Alright, cheers.